CSN staan wêreldwyd bekend as 'n leier in gesondheidsverandering. Vandag sit ons saam met CSN se stigter, Christo Strydom, en een van die 2025 nuwe jy finaliste om te wys hoe ware transformasie nie net oor gewig gaan nie, maar ook 'n nuwe leefstyl. Christo, baie welkom by Hier sit die manne. Maar ek gaan toelaat dat jy jou spesiale gas, 'n Finesse 2025 dame aan ons voorstel. Wie is sy en hoekom is sy hier vandag? Dis Petro Slaphoff en sy is een van die ses finaliste uit 2000. Sy het self 26 kilos verloor en toe nou op die uiteinde het sy nog 'n verdere 10 verloor. Nou die 26 gee vir jou 52 ponde botter wat weg is uit haar liggaam uit. Ja. En met die 10 kilos ekstra wat sy was, dit 35, so dit is 72 ponde botter wat sy 'n pond verloor. is so 450 gram. En dan al ses van hulle saam het 120 kg in 4 maande verloor. Nou dis gelykstaande aan 1 en 'n halwe Pietro. En dit is gelykstaande aan 240 ponde botter. Sure. So Petro, 26 kg en toe nog 10 by, 36 kg. Hoe het jou lewe verander en hoe het jy die program gevind? Wel, in die eerste plek het dit my lewe verander op 'n manier waar my gesondheid het heeltemal teruggegaan na waar ek was. Ek is baie meer aktief, want ek kan nou aktief wees. Ek het minder spierkrampe, my gewrigte pyn nie meer nie. En die kwaliteit van my lewe is soveel beter, want ek kan nou tussen karre deurloop. Ek hoef nie meer om te loop na my kar wat geparkeer is nie. En dit is verbasend hoe daai klein spasie so groot sielkundige invloed op 'n mens het om te besef jy kan actually daar deurloop, jy hoef nie om te loop nie. Gee vir jou 'n nuwe selfvertroue wat jy nie gehad het. Heeltemal, my selfvertroue is uit die bus uit. Dit is ongelooflik. En my leefstyl het verander in die feit dat ek beter koskeuses maak. CSN het gehelp deur die produkte wat hulle vir ons gee, ondersteun dit wat ons moet eet. So dit help ons om meer energie te hê, wat dan oefen jy ook meer en makliker. En dit help jou ook om minder lus te word vir sekere goed. En soos wat jy deur die program gaan, verloor jy die smaak vir daai goed wat ongesond is. So dit was 'n totale lewensveranderende ondervinding vir my gewees. En hoe het jy die program gevind? Was dit iets wat jy kon handhaaf? Het jy aan die begin gesukkel of hoe het dit vir jou uitgewerk? Dit was baie maklik. Die begin was moeilik omdat ek vir 2 weke in Australië moes wees. Maar dan leer jy baie vinnig om gesonde keuses te maak. En die voedsel wat voorgeskryf word deur CSN is alledaagse voedsel wat jy elke dag in jou supermarkte kry. En om dit gaar te maak was nie 'n probleem nie, want hulle gee vir jou letterlik wat jy mag, wat dit maklik maak, so jy hoef nie te dink nie. En dan om dit gaar te maak was heerlik, want jy het die regte bestanddele om die regte voedsel voor te berei. So die ondersteuning van Christo en sy span was die hele tyd daar. As jy vashak, was dit 'n WhatsApp verder. Hoe maak ek nou? Wat maak ek nou? Wat kies ek nou? En hulle was onmiddellik beskikbaar. So jou ondersteuning was daar. Ondersteuning was die hele tyd daar. Christo, vertel my meer van die Nuwe Jy program, Nuwe Jy Finesse program. Wat is dit en hoe het julle betrokke geraak? Kyk, die groot ding is, dit is vir my 'n platform. En dit is seker die beste platform, want dit gaan nie vir my oor mejuffrou Suid-Afrika in 'n bikini of so nie. Dit gaan vir my om 'n mens se lewe te verander. En met hierdie nuwe juis kom ons al eintlik jare en dis die platform waar jy kan wys as ek dit vir ses mense kan doen. Die ander 2000 inskrywings kon ek dit mos ook voorgedoen het. Bring vir my vandag al die diabetes van die wêreld hier na Rugbyveld toe. En ek is baie seker, ek sal my kop op 'n blok sit, dat ek 90 tot 95% van daai mense binne 7 dae uit hulle insulien sal uit hê. En hierdie mense het verskillende siektes. Jy het 'n mengelmoes van aanverwante siektes van diabetes, vetsug en die siektes. So uit hulle uit word daar ses finaliste gekies en Dit wat jy vir ses mense kan doen, kan jy mos vir die wêreld doen. Ja. Nee, dis amazing. Christo, Petro, baie lekker saam met julle gekuier. Dankie vir die inloer. Baie dankie. Maar sê. Vir meer oor CSN en hoe jy jou eie transformasie kan begin, besoek csnutritional.com vandag nog.